Goeiedag maats, welkom by Afrikaans Huistaal, Graad 7. Vrywaring. Die werk wat tydens hierdie PowerPoint en video-aanbieding gedoen word, dek die werk van kwartaal 1 Afrikaans Huistaal vir Graad 7. Die PowerPoint en video-aanbieding word deur Alice Koetser gedoen. Vandag se les kry ons op bladsy 9. Taal in konteks. Skryf asseblief vir juffrou die datum 25 Januarie 2021 neer, gevolg met Maandag en ons letter A. Los 'n lyntjie oop, dan kan julle vir juffrou die opskrif skryf. Taal in konteks, bladsy 9. Lees die volgende leesstuk en beantwoord die vraag wat volg. Juffrou sal lees. Julle moet net saam volg asseblief. Victoria Waterval, David van Lille. Die Victoria Waterval is ook bekend as Mosi-oa-Tunya, wat donderende rook beteken. Die val is in die Zambesi rivier, op die grens tussen Zambië en Zimbabwe, en toeriste kan dit van al twee kante af bekyk. Die rivier is op hierdie punt ten minste 1,7 km breed en tuimel in 5 dele met 'n oorverdowende geraas meer as 110 meter ver na benede in 'n nou kloof. Die hoeveelheid water wat oor die val stort is gemiddeld 1100 kubieke meter per sekonde. Die Zambesi rivier ontspring in Angola en loop ooswaarts deur 5 Afrika lande tot by Mosambiek, waar dit in die Indiese Oseaan uitmond. Julle kan die leesstuk weer gaan deurlees as julle wil. Na die leesstuk moet ons die volgende vraag beantwoord. Juffrou sal al die vragies vir julle deurlees. Volg saam soos juffrou lees. Nommer 1. Maak 'n tabel vir die verskillende soorte selfstandige naamwoorde wat in die leesstuk voorkom. Skryf al die verskillende selfstandige naamwoorde uit die teks neer in 'n gepaste tabel. By nommer 1 gaan julle vir juffrou 'n tabel teken met 3 kolomme en so 10 lyntjies onder mekaar. In jou eerste kolom gaan jy sê eie name, in jou tweede kolom soortname, jou derde kolom abstrakte selfstandige naamwoorde. Dan moet julle in julle leesstukkie gaan kyk of kry julle vir juffrou die soorte selfstandige naamwoorde. Dan skryf julle net onder elke opskrif neer. Nommer 2. A. Waarom word Victoria Waterval en Zambesi rivier met hoofletters geskryf? B. Waarom word ooswaarts nie met 'n hoofletter geskryf nie? Nommer 3. Die Zambesi rivier ontspring in Angola en loop ooswaarts. A. Skryf bestaande sin in die verlede tyd. B. Skryf die sinne oor in die toekomende tyd. Nommer 4. Duisende liter water stort per sekonde oor die val. A. Skryf die gesegde uit die bestaande sin neer. B. Skryf die onderwerp neer. C. Skryf die bevoeglike bepaling neer. D. Skryf die twee bywoordelike bepalings neer. C. Probeer verduidelik waarom die sin nie 'n voorwerp het nie. Dis die einde van ons vragies. Beantwoord asseblief vir juffrou al die vragies volledig. Ekstra. Hier is 'n paar YouTube video's. Julle kan op die link klik, die video's gaan kyk en dit sal julle graag help. Baie dankie.